Prijs die naam van die Here. Nou, as ek vanmorgen met ons, as ek vanmorgen sy boodskap het dit ook al geef, wil ek het noem om vrug te dra. Om vrug te dra. Nou, ek wil hier vanmorgen, jy moet baie, baie mooi luister, wat ek vanmorgen met jou gaan deel. Want hierdie gaan vir jou baie beteken in jou geestelike wandel met die Here. Hoor mooi wat ek vir jou gaan sê. Hierdie gaan vir jou baie beteken, jy gaan leer vanmorgen hoe om situasies beter te kan hanteer en beter te kan verstaan. As jou Bybel het, maak hom op in Johannes hoofstuk 15 en in Galasiërs 5 vers 22. So Johannes 15 en Galasiërs 5 vers 20 of in Galasiërs 5 en dan Johannes 15. Nou terwyl julle soek, wil ek gaga vir ons so 2 of 3 teksversies lees, maar jy moet nou baie mooi luister. Luister nou baie mooi. As ons gaan kyk na bome, dan kan ons sien aan die vrug wat die boom dra, wat se type boom dit is. Jy kan sien, as dit perskes dra, wat se boom is dit? Hè? As hy appels dra, wat se boom is dit? Sy appelboom. As hy druiwe dra, wat se boom is dit? Dis 'n druiwepreel, ja. Nou goed, so ons ken bome aan hulle vrugte, en so jy kan uitsien wat se boom het is, en uitken wat se boom het is, afhangende van die boom. Jy gaan toch nie piesangs aan 'n appelboom kry, en perskes aan 'n druiweboom, het jy al suits gesien? Die boom dra die vrug, wat se boom het is, nee. Nou hoor wat sê die woord van die Here vir ons in Matteus 7 vers 20. Hy sê, so sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Net so ken die wêreld kinders van die Here aan die vrug wat hulle dra. Jy kan sien in 'n kind van die Here of het 'n kind van die Here is en of het nie 'n kind van die Here is nie. Want ek hoor baie male hierdie ding, as 'n Christen so is, wil ek nie so wees nie. Jy dra nie die vrug van 'n Christen nie. Daai persoon is in die eerste plek nie 'n Christen nie. Hoor julle wat ek sê? Daai persoon is in die eerste plek nie 'n Christen nie. Want 'n Christen sal nie daai vrug dra dat die wêreld moet sê is dit is hoe 'n Christen is nie. OK, ja, julle gaan my nog hoor. Ons gaan nog daarby kom. Nou hoor ons sê daar in Matteus 7 vanaf vers 16. Kom, ons gaan vanaf vers 16 tot en met vers 20 lees. Hy sê aan hulle vrugte sal julle ken. 'N mens pluk toch nie druiwe van dorings of vye van dissels nie. Sodra elke boom goeie vrugte, elke goeie boom goeie vrugte. Maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'N goeie boom kan geen, sê gou saam, 'n goeie boom kan geen. 'N goeie boom kan geen. 'N goeie boom kan geen. 'N goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie. Hoor mooi. 'N goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie. Ek wil hê jy moet dit memoriseer. 'N goeie boom, sê dit saam met my. 'N goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie, né? Hoor nou hier. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Amen. En dan kom hy Matteus 3 vers 8 en dan sê die Here Jesus, dra dan vrugte wat by die bekering pas. Dra dan vrugte wat by die bekering pas. Nou hoor nou gaga wat sê Johannes 15 vers 16. Ek het julle uitverkies en julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug kan bly. Wat het Jesus Christus gedoen? Hy het ons uitverkies om wat te doen? Om vrug te gaan dra. Hy sê, ek het julle aangestel om vrug te gaan dra en wat? Dat julle vrug kan bly. Hoor mooi. Het jy aangestel om net vir 'n kort rukkie vrug te dra? Het jou aangestel om met 'n bietjie te doen? Het gesê ek het julle aangestel om vrug te gaan dra en dat julle vrug sal bly. Nou goed, kom ons gaan kyk bietjie na die drievoudige vrug wat ons moet dra in ons lewe. Johannes hoofstuk 15 en ons gaan daar so lees van vers 1 tot en met vers 17 rond. Maar kom ons begin daar so in vers 1. Hy sê Johannes 15 van vers 1. Ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouwer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg.
En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat het meer vrug kan dra. Kom, ons stop het eerst gegedal. Hoor wat sê. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. Onderstreep het vir jou. Hy neem het weg. En elke loot wat vrug dra, maak hy skoon, sodat het meer vrug kan dra. Julle sal reeds rein deur die woord wat ek met julle gespreek het. Bly in my soos ek in julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as het nie in die wijnstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Nou goed, kom ons gaan kyk eerstens. Eerstens sê Jesus vir ons in Johannes 5 vers 2, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. So die eerste plek is, hy sê, ek en jy moet vrug dra. Ok, kom ons kyk na die eerste vrug. Vrug dra, daar praat ons van ons met vrug dra. Die eerste vrug, wat is die eerste vrug wat ek en jy dra, wanneer ons by Christus uitkom? Die heel eerste ding, die heel eerste beginsel, die eerste vrug, kry ons in Romeine 12 van vers 1 en 2. Dan sê hy daarom dan, kom ons lees gaan saam, gaan daar so na Romeine 12 toe. Romeine hoofstuk 12. Romeine hoofstuk 12. Hy sê, ek vermaan julle dan broeders by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God 'n welgevallige offer. Dan sê hy, dit is julle redelike godsdiens. So hoor nou wat sê, en dan sê vers 2, en word aan hierdie wêreld nie gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, dit is jou verstand moet verander, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige vermaakte wil van God is. So hy sê, in die eerste plek is, ek vermaan julle broeders by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel, as 'n lewende, heilige, en aan God 'n welgevallige offer. Hy sê, wat sê hy vir jou? Jy moet begin heilig lewe. Jy moet eerstens tot bekering kom. Want jy, wat doen jy? Jy lê die sonde las af. Wat is dit as jy moet begin heilig lewe? Jy lê die sonde af. Jy bekeer jou van die sonde af. Dis die eerste vrug. Ek bekeer my. En my verstand moet vernuwe en word aan hierdie wêreld nie gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van gemoed. Jou verstand moet change. So hy sê, dit is die eerste vrug wat jy gaan dra. Johannes 5 vers 7, sê God, ek stel julle aan om te gaan vrug dra. Eerste vrug wat ek moet dra, kom tot bekering. Ware bekering. Dit is my redelike godsdienst. Dit is die minste wat van my verwag word. Jou redelike godsdienst. Dit is wat jy in die eerste plek moet doen. As jy tot bekering gekom het, sal jy in die eerste plek jou liggaam stel as 'n heilige en aan God 'n welgevallige offer. 'n Lewende offer. En jou verstand sal verander. Jou hele gemoed sal verander. Jou attitude oor sonde gaan verander. Jou attitude oor die wêreld gaan verander. Want ek het tot bekering gekom en dis wat wedergeboorte beteken. Wedergeboorte beteken my gees verander, my gemoed verander, my verstand verander. My siening, my attitude verander oor die wêreld. I receive the mind of Christ. So, ek, die eerste plek sê God, gaan dra vrug, die eerste vrug, wat is dit? Kom tot bekering, word weer gebore. Dit is jou redelike godsdienst, dit is die vrug wat jy dra. Want nou gaan die wêreld sien, wow, dit is 'n kind van die Here. Hy het weggedraai van die wêreld af, sy het weggedraai van die wêreld af, sy het 'n vernuwing van verstand, van wese gekry, sy doen nie meer die dinge wat sy gedoen het nie, sy dra vrug. Wat is dit? Die eerste vrug, dra die vrug wat by die bekering pas. Wat is die vrug wat by die bekering pas? Hoor wat mooi wat sê hy weer, as Romeine 12 vers 1 en 2. Ek vermaan julle broeders by die ontferminge van God, dat julle liggame stel as lewende, heilige en aan God 'n welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst. En word aan hierdie wêreld nie gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige volmaakte wil van God is. Dit is in die eerste plek die eerste vrug wat jy dra. Dit is die vrug wat by die bekering pas. Jou redelike godsdienst.
Verander jou mind, verander jou verstand oor hierdie goed, en gee jou lichaam as aan God, as sy heilige, welgevallige offer. Change jou verstand. Dis die eerste vrug. Gaan ons dan terug na Johannes hoofstuk 15 toe. Hy sê, elke loot, wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. So wat wil die Here hê? Elke loot, wat in God nie vrug dra nie, wat sê hy? Neem my weg. Wat gebeur met jou bekering, en met jou wedergeboorte? Dit wat in jou leven is, wat nie volgens Godse wil is nie, wat is die doel van bekering en wedergeboorte? Waarom moet jy jou verstand vernieuwe, en jou gemoed vernieuwe, en jou lichaam stel aan God as een heilige offer? Want wat gebeur nou? Dit wat nie van God af is nie, die vrug, die lood wat nie vrug dra nie, dit wat in jou leven is, wat nie vir God wel behaaglik is nie, wat gaan gebeur? God gaan het wegvat. Want dis die goed wat jy gaan aflee. Hoor jylle, dis die lood wat die vrug dra nie, is wat afgelee word. So ek, een kind van God wat weergebore is, en wat tot bekering gekom het, gaan dit aflee wat nie van God af is nie. Daai lood gaan uit sy leven uit weggebreek word. Want hy dra nie vrug nie. Dis een vernieuwing eerstens van jou verstand. Dan gaan hy verder. So dis die eerste bind. Na? Elke lood wat in my nie vrug dra nie, neem my weg. So God wil hê ek en jy moet tot bekering kom en moet hierdie goeders aflei. Hoekom? Want het dra nie vrug nie. Want as ons een swak lood het in ons boom, een goeie boom dra geen slegte vrugte nie. Hoor mooi. Een goeie boom dra, bietjie, so once in a while, een ou vrot appelkie. Een goeie boom dra geen slegte vrugte nie. Dis een verandering van jou verstand. Dis een verandering van jou gemoed. Dan gaan hy verder. En elke lood wat vrug dra, nou kyk nou mooi. Ek heb ons al net gesê, dra die vrug wat by die bekering pas. Dis die verandering van jou gemoed en jou verstand. En elke lood wat vrug dra, so dit was eerst as die bekering wedergeboorte. Nee. Elke lood wat vrug dra, nee, die maak hy skoon. Wow. So dat het meer vrug kan dra. So, ek kom tot bekering, boep, weergeboorte. Die ou lood is weg, boom. Nou vat God hierdie, wat ek nou net gedoen het, die vernieuwing van my verstand, al hierdie goeders, en hy sê, hy maak het skoon, hy maak die lood skoon, ek is al reeds skoon, maar hy maak hom meer skoon, hy snoei hom. Wat doen jy met die broodsboom of met die vruchteboom? Jy snoei hom. Wat doen hy snoei? Dis nie altyd lekker nie, dis baie keer maar ouch. Maar wat doen jy as jy die boom snoei? Jy vorm hom, so dat hy beter vrug kan dra. So nou vat God jou in die situasie, en hy sê, ek maak jou skoon, so dat jy wat? Meer vrug kan dra. So God wil hê ons, hy sê, ek het jou aangestel om vrug te gaan dra, en dat jy vrug moet bly. Maar dan sê hy, jy dra vrug, en hy sê, en dan moet jy veel vrug dra, jy moet oorvloedig vrug dra, meer vrug dra, dan moet jy veel vrug dra. Ne? Nou kyk nou bykie hoe werk het nou. En elke lood wat vrug dra, drie maak hy skoon, so dat het meer vrug kan dra, wauw, so dat het meer vrug kan dra. Nou kom ons even skielik by die geval, kom ons lees ons in vers 2, wat hy ook sê, die lood wat in my nie vrug dra word uitgegooi, en die lood wat vrug dra word skoongemaak, ne? Nou wat gebeur nou wanneer God ons skoon maak? God maak ons skoon en hy louter ons, so dat ons veel vrug moet dra, so dat ons meer vrug moet dra. Want ons het al klaar weergeboorte gehad, ons het al klaar bekering gehad, maar nou wil God hê ons moet iets meer hê. Ga na Galasiërs 5 vers 22 toe. Galasiërs 5 vers 22. Nou sê God, ek wil hê, jy moet meer vrug dra, jy moet veel vrug dra. Nou wat is die vrug, wat God wil hê ons moet dra? Hoekom maak hy ons skoon?
Hoekom louter hy ons? Kom ons gaan kyk gou 'n bietjie. Galasiërs 5 vers 22. Maar die vrug van die gees, hy praat hy van die vrug. Hy wil hy ons met vrug dra. En hy ons met veel vrug dra. Ons het gesien die eerste vrug, wat was dit gewees? Bekering, wedergeboorte, dit is jou redelike godsdienst. Dan sê God, maar ek wil jy met, ek wil nie dat jy met jou redelike godsdienst doen nie. Ek wil jy moet veel vrug dra. Wat is veel vrug? Maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Maar nou kom die ding, nou louter God ons, sodat ons die vrug kan dra. Onthou nou wat hy gesê het, die loot wat nie in hom vrug dra nie, die neem hy weg, ne? So dit kom met my weergeboorte en my bekering, wat ek goed is aflê, en dan sê hy, en dan die loot wat in vrug dra, die maak hy skoon, sodat hy meer vrug kan dra. En dan kom hy, dan praat hy van die vrugte van die gees, dat jy die vrugte kan dra. So jy sê dit in die een lyn na die volgende een toe. Nou maak hy my skoon, en hy begin my te louter. Nou dit is waar die oudsproces kom. Want nou kom hy in met die snoeskerre. En nou kom hy in en hy begin hy takke te snu. En hy begin te knip. En hy begin te form en change. En is gewoonlik in die proces waar mense in rebellie kom tegen God. Ja, nee, nee, jy moet nie dit doen nie. Ja, los my liewers uit, ek draai liewers te weg. Dit is die grootste fout die jy kan maak. Want as jy is in die proces waar God jou begin louter, waar mense die verkeerde uitkyk en perspektief begin kry, waar hulle perspektief begin verloor, en waar hulle dan hulle rou op God draai, terwyl God eintlik wil hê, hey, ek wil nie jy moet bly by die eerste beginsels nie, ek wil jy moet aanbeweeg, ek wil jy moet veel vrug dra, ek wil jou snoei, sodat jy 'n pragtige boom kan wees, dat jy die vrug van die gees kan lewe, en nie volgens die vrug, die vleeslike begeerders loor nie. Nou kom ons by voorbeeld, kom ons kyk hier die vrug van die gees, hy sê, die eerste vrug, wat is die Galasiërs, die eerste vrug, hy sê liefde, so ek wil jou louter, en ek wil jou snoei, sodat jy liefde kan openbaar, liefde vir jou naaste, na? Liefde vir jou vijande, so wat gaan gebeur, hoe gaan jy liefde leer, as jy nie te doen kry met vijande nie, hoe gaan jy liefde leer, as jy nie te doen kry met mense wat liefdeloos is teenoor jou nie. Wat baat het jou? Jy het lief vir die wie, die woord van die Here sê vir ons, die wie jou lief het. Dit beteken baie meer, en beteken vir God iets wanneer jy lief het, vir wie jy nie eintlik lief is nie. As jy verstaan wat ek bedoel. So nou kom die Here en wat gedoen hy? Hy gebruik hierdie situasies en hierdie goed in jou lewe om jou te leer om lief te hê. Here, ek like die jou se gevreet nie. Maar Here, ek moet hierdie man lief hê. Ek like jy wat hulle aan my gedoen het nie. Hulle maak my seer. Maar hoe gaan ek leer om lief te hê? Wanneer ek in die eerste beginsel, wanneer ek my verstand vernuwe, kyk hoe werk het. Wanneer ek my verstand vernuwe, my gemoed vernuwe, dan weet maar ek moet vrug en Here, ek moet lief hê. Ek het hom nie lief hê, ek sal hom nooit lief hê, hy is my naaste nie. Nou, hoe baie mense hoor daai ene? Nou wys, die Here sê vir jou, weet jy wat? Jy moet leer om lief te hê. Jy moet leer om lief te hê. Kom, mag ek vir jou 'n voorbeeld gee. In Suid-Afrika sit ons met 'n ding. Hoe, en ons sien hierdie ding, wit teen swart en swart teen wit. Wat teen mekaar opstaan. Weet jy wat ek wil vir jou nou sê? As jy rasisme in jou hart het, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jy gaan het mis. Bid vir Malema. Bid vir die alle mense. Want as jy, want dis net reverse gear apartheid, dis al wat het is. What I'm trying to say is, if you've got racism in your heart, you'll never see the kingdom of God. Never. You won't. En weet jy wat is die ding? Nou kom die Here en hy stuur die ding op jou pad om liefde te leer. Opregte liefde. God louter. En hy sê, weet jy wat, ek vorm jou en ek maak jou. Here, ek kan nie. Dink gou 'n bietjie aan die barmhartige Samaritaan in die Bybel. Die priesters het almal verbygeloop by die Samaritaan het genade getoon, sy vyand.
Hy het genade betoon. Hy het geleer wat liefde is, wat die vrug van die Gees is. Ons gaan verder. Hoe louter God is nog? Kom ons kyk die volgende. Blydskap. Blydskap. Weet jy, veel mense sien ek op 'n daaglikse basis. Het jy al gehoor as ek in die oggend vir kerk sê, as jy bly in die huis van die Here te wees? Ja, sê tog vir jou gesig ook so. Mense lyk of hulle aan suurpruime eet. Jou hele backtrackle prime back. Nee. Die woord van die Here sê, verbly jou in die Here. Ek herhaal, wees bly. Vind jou vreugde in die Here. Weet jy hoekom is mense te neergedruk? Hoekom het hulle nie blydskap in die Here nie? Want hulle vertrou nie. Hulle vertrou nie. Daarom bring God issues in hulle lewe, omstandighede. Hy laat dit toe. Waarom? Hy bring beproeving. Hoor my mooi, God bring nie versoeking nie. Hy laat beproevings toe. Dis nie God wat jou wil straf nie. Hy wil jou leer, hy wil jou louter, hy wil jou snoei. Waarom? Sodat jy vertroue kan leer, sodat jy blydskap in die Here kan hê, ongeag jou omstandighede. Het, as dit 'n bietjie swaar gaan met jou, waar lê jou vertroue? Waar lê jou blydskap? Draai jy ook jou rug op God en vervloek jy ook die Here of verbly jy jou in die Here? Weet jy vir hoeveel mense het ek al gesê? Weet jy wat? Praise and worship het bietjie die Here. Prys net bietjie die Here, dan sal jy sien jou omstandighede gaan verander. Hou op moan and groan. En dit is wat sê hy. Moenie bly by die eerste vrug nie. Ek wil jy moet veel vrug dra. So nou snoei God ons. Die loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat hy meer vrug kan dra. Nou is daar omstandighede wat swaar is. En ek voel so die wêreld druk my. En ek voel so te neergedruk. Maar Here, ek kan nie lag nie. Ek kan nie smile nie. Here, hoe gaan ek hier deurkom? Verbly jou in die Here. God, louter, hoe gaan jy vertroue leer as jy nie deur omstandighede gaan nie? Hoe gaan jy leer? Hoe gaan 'n kind wat hoe gaan 'n kind leer wat beteken dit om stout te wees as hy nie stout is nie? Hoe gaan 'n kind leer om soet te wees as jy nie om leer wat soet wat dit beteken om soet te wees nie? Hy moet deur dit gaan, so leer jy. Hoe het jy geleer loop as hoe het jy geleer loop toe jy nie geval het nie? Jy het geleer, hoe het jy geleer om jou in 'n warm plaas te vat nie of jou vinger in 'n plak te druk nie? Jy verstaan? Jy het geleer, hey, as ek hierdie ding vat, hy byt. En dis presies wat die Here doen. Hy gebruik jou omstandighede, jou situasies. Dis nie hy wat jou straf nie. Jy veroorsaak 10-10 en meeste van hy situasies jouself. En al wat die Here doen is, hy gebruik daai situasie om jou te snoei. Want jy is, jy het jou hart en lewe vir die Here gegee, maar jy dra nie vrug nie. Jy lewe nie in die vrug van die Gees nie. Hoe gaan jy leer om in die vrug van die Gees te lewe as jy nie geleer word, as jy nie in jou leerproses daaruit leer nie? Blydskap. Waar is jou vreugde? Die duivel, wat doen die duivel gewoonlik heel eerste? Hy steel jou vreugde. Hy steel jou vreugde en hy maak jou moedeloos en hy maak jou negatief. Sodat jy moet vreugde hê nie. Jy kyk so in jou situasies vas. Jy het nie vreugde in die Here nie. Elke aand geklim in die bed met hierdie swaar moedigheid en hierdie swaar gemoed. Waar is jou vreugde in die Here? Filippense 4 vers 4, verbly jou in die Here. Ek herhaal, wees bly. Kom ons kyk wat is die volgende vrug. Vrede. Woehoe. Hoe gaan jy leer om vrede in jou lewe te hê as daar nie bietjie partykeer storms kom nie? As daar vyande op jou pad kom nie. As daar twis en stry en rusies is nie. Hoe gaan jy leer om vrede te maak as iemand jou nie eens kwaad gemaak het nie? Hè? Amen. Hoe gaan jy leer om vrede te maak? Hoe gaan jy leer om te sê, Here, ek spreek vry? As mense jou nie te na kom nie. Wat se vrug het jy dan? As alles net so in jou skoot val. Ek hoef niks te doen nie. Ek hoef nie te worry nie. Wat leer jy uit die proses uit? Absoluut, wat, hoe groei jy geestelik? Jy gaan nie geestelik groei nie. Jy gaan nog steeds 'n geestelike babietjie bly. Dis juist dat jy deur hierdie prosesse gaan waar die Here jou opvoed soos 'n kind wat groot word. Waar jy leer hoe om dinge te hanteer. Waar jy leer hoe om situasies te hanteer. Hoe om mense te hanteer. In die eerste plek is om vrede te hê met God. Om vrede te hê met mense. Om vrede te hê met vyande. Om vrede te hoe leer jy hierdie goed? Hoe leer jy om vrede te hê as daar nooit bietjie twis op jou pad kom nie?
Nou wil ek vir jou sê, as jy dan een volgende keer twis ervaar, en mense wat jou kwaad maak en seer maak en ten haak kom, hoe kan dink jy nie betek, Here, is dit nie ook een manier om my te leer om vrede te maak? In plaas dat hierdie ou so op my keis is, en my seer maak en my ten haak kom, kan ek sê, weet jy wat, ek bless jou, ek vergewe jou, ek spreek jou vry. Waarom? Want dan leer ek wat beteken vrede. En ek kan veel vrug vir God dra. Ek kan meer vrug dra. Want God louter my. Hy leer my. Kom ek of jy sê, as jy nie hierdie lesse leer nie, gaan jy dit oor en oor en oor en oor en oor en oor kry totdat jy dit leer. As jy gedop het in die skool, hoor dat ek vandag vir jou sê, wat het gebeur? Hulle het jou teruggesit, jy het weer oor en oor en oor gedoen. So as jy die hele tijd sulke situasies in jou leven kry, ga vra 'n bietjie die Here, Here, wat is jy doel met hierdie story? Wat moet ek hieruit leer? Wat wil jy van my leer uit? Moet ek hier ook baie keer maar leer om my mond te hou nie? Moet ek maar nie baie keer 'n bietjie leer om vrede te bewerkstellig nie? Moet ek maar nie baie keer maar die minste ene wees nie? Here, moet is ek hier die een wat moet vrede maak nie? Wat Here, is dit nie elke situasie waar ek moet begin om te vertrou en nie te prys nie? Sien jy wat ek probeer vir jou sê? In plaas van dat ons in ons omstandighede so tantrum gooi en so te kere gaan oor wat nou met ons gebeur en ons is die me, myself en I, and Holy Trinity en ek is maar die ou victim en ek is maar die... Dat is jy gaan kyk, Here, wat is die groter doel hiermee? Here, hoekom is hierdie persoon op my pad gestuur? Here, ek kan sy oop put uitbuit, Here, dis hoe ek voel. Here, hoekom is hierdie op my pad gestuur? Ek wil niks met hulle te doen nie. Dis nou keer is 'n manier om jou juist te leer nie. Dit wat jy kort kom nie, want wat wil jy hê? Ek wil vir jou vra. Wil jy nie ook eendag voor God kan staan en sê, Here, ek dra veel vrug vir u. Here, u het my gelouter, en u het my gevorm in die mens wie ek vandag is. Here, sodat u kan trots wees ook op my. Here, sodat ek ook u kan wandel. En hoe gaan Here dit reg kry as jy nie leer nie, as jy nie... Kom ek vir jou sê, kan ek jou gou iets vertel, nê? As jy iets in jou hart het, wat bietjie stir, jy het 'n bietjie kwaad in jou hart, maar jy het hierdie holier than thou attitude, nê? Ja, ek is 'n kind van die Here, maar daar is eintlik kwaad in jou hart. Kom ek gou vir jou gou iets vertel. God sien dit. En weet jy wat, dit staan tussen jou en God. Dit staan tussen jou en God. En weet jy wat doen God hierdeur? Met hierdie loutering, dat hy jou so snoei. Hy haal dit uit. Hy haal dit uit. Laat dit uitkom, laat dit mee gedeel kan word. Sodat jy vir hom veel vrug kan dra. As jy onvergifnis diep in jou hart het, hoe gaan die Here dit uitkry? As hy nie daai vyand op jou pad stuur nie. Dat daai persoon voor jou moet sit om vry te kan spreek nie. Dat jy forceer om vry te kan spreek nie. Sodat jy daarmee kan deel nie. Sodat dit uit kan kom, sodat jy daarmee kan deel. Weet jy, want kan jy eintlik sien hoe genadig is God eintlik daardeur om ons te snoei? Dat die snoeiproses eintlik genade is vir ons om te kan groei? Dat het eintlik die Here se manier is om vir ons te sê, hey, my kind, ek is lief vir jou. Ek wil nie hê, daar moet iets tussen my en jou wees nie. En elke loot wat vrug dra, drie maak ek skoon. Hoekom? Sodat jy meer vrug kan dra. Sodat daar nie kwaad in jou hart is nie. Sodat daar nie hierdie goed in jou weg gesteek is nie. Sodat jy in die vrug van die Gees kan wandel. Dis 'n awesome ding eintlik wat die Here doen. Verder, lankmoedigheid. Geduld. Geduld. Nog 'n vrug van die Gees. Hoe gaan jy leer om geduld te hê as die Here nie vir jou partykeer nee sê in gebed nie? Hoe gaan jy leer om geduld te hê as daar nie iemand op jou pad gestuur word wat jou ons 'n bietjie irriteer nie? Hoe gaan jy leer om geduld te hê as jy nie bietjie sukkel nie? Ek weet nie van julle nie, maar vrouens sal nou nie verstaan nie, maar as jy al in 'n kar gewerk het en jy sukkel om 'n ronde nat in 'n square gat in te kry. Manne sal weet waarvan ek praat. Dan is dit baie maklik op die toets van geduld te dryp. Weet jy wat ook baie keer die probleem is? Baie keer is ons ongeduldig met God se tyd. Ons kan nie op God wag nie. Ons kan nie wag dat die Here ons antwoord nie. Ons wil altyd ons eie planne bewerkstellig. En as die Here te stadig is, dan doen ek maar my eie ding. Hoe gaan ons leer om geduld te hê, om lankmoedig te wees? Weet jy wat? Selfs in die bediening, en ek sê dit met baie respek,
Stuur die Here baie keer vir my mense wat ek dink, ag Here, nie weer nie. Asseblief nie, nie nog nie. Nie weer nie, asseblief nie. Maar hoe, wat wil die Here my leer? Langmoedigheid. So hy sit hierdie situasies op my pad en hy bring dit in sodat ek kan leer van om dit te hanteer. Hoekom? Sodat ek kan groei, sodat ek kan vrug dra, sodat ek vir God meer kan beteken. Wie wil nie meer vir God beteken nie? Wie is happy net waar hy is en hy wil niks meer verder doen nie en hy wil nie vir God verder bereikbaar wees nie. Elkeen van ons wil groei. Elkeen van ons wil sê, maar Here, gebruik my. Here, ek wil bereikbaar wees vir u. En hoe kan die Here jou vorm as hy jou nie gaan bietjie gaan snoei nie? As hy juist die situasies gaan gebruik in jou lewe om bietjie vir jou te sê, kom ons haal daai ding wat nie reg is nie. Kom ons werk hieraan. Kom ons werk hieraan. Hè? Langmoedigheid. Volgende ene. Goedheid. Hoe gaan ek leer om goed te wees vir mense? En goed te wees vir my vyande? En goed te wees vir mense wat vir my wat vir niks van my hou nie. Hoe gaan ek goedheid in my lewe leer as ek nie in daai posisie geplaas word om goedheid te openbaar nie? Hè? Hoe gaan ek dit leer? Hoe gaan ek goed word in my lewe om goedheid te kan toepas sonder om iets terug te verwag? As die Here nie, ag, hierdie mense, as hulle alweer vir my kom geld vra, is dan moeilikheid. Hè? Daai mense moet my nooit weer iets vra nie. Hulle moet my nooit weer vra om die kerk gaan skoon maak, nooit weer nie. Ek is nou klaar. Ja, ek sien 'n paar kyk so af. Hoe gaan jy leer om goed te wees en goed te doen? Want weet jy wat, baie keer verwag ons, kom ons wees nou eerlik, baie keer doen ons goed net om terug te verwag. Waar gaan jy leer om goedheid te openbaar aan mense, genade te openbaar aan mense, as dit nooit op jou pad gestuur word nie? Kan jy sien dat wanneer God ons snoei, het hy 'n rede daarmee, hoekom hy wil hê ons moet veel vrug dra. Nou gaan hy verder. Sagmoedigheid. Weet jy hoe maklik kan ons ongeduldig raak met mense? En hoe hard kan ons baie keer op mense wees? 'N Medeboete en sussie wat dalk geval het in die geloof, hoe hard kan ons baie keer met hulle wees sonder om sagmoedig te wees? Hoe kras kan ons baie keer teenoor mense optree? Volgende keer as jy weer met sulke mense te doen kry, of met sulke situasies te doen kry, vra 'n bietjie die Here, is dit dalk u doel om my sagmoedigheid te leer nie, om bietjie my hart sag te maak nie, dat ek nie so harde kwas moet wees nie. Ek en vroutjie kry stry, as ek harde kwas vaar. Mama kry stilstype vir 3 weke. Vrou, is moet nie dink jy spyt jou man om stilstype te kry nie, dis eintlik hoekom hy met jou beklei. Dan is daar vrede in die huis. As jy jou man wil irriteer, praat baie. Sorry manne, ek gee nou die geheim weg. Vrouens dink hulle spyt hulle mans om stilstype te kry. Nee, Julle verstaan nie wat se blessing in the sky is dit eintlik nie. Maar toe. Die manne gaan my nou uithaal as ek so aanhou. Dan sê jy praat te veel. Ag, ek sit 'n bietjie tong in die kies. Maar weet jy wat? Maar manne, dan moet julle ook nou maar leer om geduldig te wees, langmoedig te wees, né? En vrede te bewerkstellig. Stilstype kom nie van God af nie. Dit kom nie van God af, dit gaan teen God se woord. Maar in elk geval, hoe gaan ek leer om sagmoedig te wees? Teenoor mense as ek nie met sulke goeders te doen kry, as ek harteloos is. As mense my iets vra, en ek net kan sê, nee, sorry, ek het nie, ek wil nie. Daai ou wat daar langs jou kar kom staan, ag asseblief. Ek soek 'n broodjie. Hoe kan ek leer om sagmoedigheid te betoon aan mense as ek nie eers sagmoedigheid aan hom kan betoon nie? Selfs jou diere. Hoe leer ek dit? Hey, God snoei ons so. Hy bring hierdie goeders op ons pad. Hoekom? Om ons te leer selfbeheersing. Weet jy wat? God stuur nie versoekings nie. God stuur nie versoekings nie. Die Bybel sê God versoek niemand nie. Nee. Maar weet jy wat? God laat dit toe. Hoekom laat God dit toe?
sodat jy kan leer om selfbeheersing toe te pas. Hoe gaan ek leer om myself te kan beheer en myselfbeheersing te kan toepas as daar nooit 'n versoeking op my pad kom nie? Ha? Manne, vroue, hoe? Hoe gaan ek leer om myself te beheer as iemand om my woede te beheer as daar niemand op my pad kom om my woedend te maak nie? Volgende keer as iemand jou weer wil kwaad maak of want hy laat die preek wat ek gedoen het oor die woede, wat ek gesê, niemand maak jou kwaad, jy het besluit om kwaad te word. Dis presies dit, selfbeheersing. Hoe gaan ek leer om selfbeheersing toe te pas, as iemand my nie kom moeilikheid soek met my nie? Dan kan ek my selfbeheersing louter, om te sê, my Here, ek gaan nie, ek maak 'n besluit, ek gaan nie kwaad word nie, want die Here het nie vir my gees van vreesachtigheid gegee nie, maar van krag en van selfbeheersing. Ek kan 'n keuse maak, ek kan heers oor die sonde. Okay, nou kyk wat sê hy verder daarso. Hy sê, gaan terug Johannes 15 toe. Nou kyk nou, hierso is die awesome ding. Hierso kom die awesome, hierso kom die ding. Hy sê vers 5. Ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly en ek in hom. Hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen. Sê hy, wanneer jy in Christus is, ek kom in tot bekering, wat gebeur? Ek is in Christus. En wanneer ek in Christus is, my sinne is vernuwe, my gemoed is vernuwe, my verstand is vernuwe, my liggaam is gegee as heilige aan God welgevallige offer, en God kom maak my skoon, die takke wat nie van hom af is weggevat, en ek word gelouter, die takke maak my skoon wat wel vrug dra, en ek is dan in Christus, ne? Julle moet mooi sien, wat is die uiteinde van die saak hier so, ne? Hy sê, hy dra veel vrug, so wat gaan gebeur? Jy gaan die vrug dra wat die Here wil verheerlik, want dit is die vrug wat God verheerlik. Dan gaan hy verder, kyk vers 7, hier kom die awesome ding, hoor nou mooi, kyk nou wat is die belofte. As jylle in my bly, en my woorde in jylle, sal jylle vra net wat jylle wil hee, en jylle sal dit verkry. Wow! Yes. Wow! Yes. Wow! Yes. Kan jy sien wat is Godse doel met die loutering? Want hy wil ons met veel vrug dra, en dat die vrug moet dan bly. Hy sê, en as jy in my is, en ek in jylle, jy dra die vrug, jy word gelouter, jy is daar, jy doen het. Hy sê, jylle sal vra net wat jy wil, en jylle sal het verkry. Wow, Here, dit bless jylle nie, is jylle dood. My maak het opgewonde om te weet, Here, daar is 'n doel met die loutering. Dan weet ek, Here, my gebede word beantwoord. Van weet jy hoekom? Ek sal nooit iets vra wat buiten Godse wil is nie. Ek sal nooit buiten kan Godse wil beweeg nie. En dan is al die beloftes van God, 8000 van hulle in die woord, ja en amen in Christus Jesus. Ek kwalificeer dan vir al die beloftes van God. Dis wat Godse doel is, kom in my wil louter. Dis ek om God sê, dra veel vrug, en dat julle vrug moet bly. Hoekom? So dat julle gebede beantwoord kan word. So dat jy werk nie daarvoor nie, ons hoor my mooi, dis genade, maar wat doen die Here? Hy louter ons, en hy help ons, om veel vrug te kan dra. Daai situasie wat jy tans in jou leven beleef, daai omstandighede wat jy tans in sit, is dit nie nou Godse manier in jou leven om vir jou te sê, hey, ek wil bykie aan jou kom snoe nie, ek wil bykie aan jou kom skaaf nie, ek wil bykie jy met die situasie, jy moet bykie iets leer uit die proces uit, ek wil bykie jou gesindheid verander, ek wil bykie jy moet vrug dra uit die situasie uit. Ha? Dan jy miskielik dink ek, as ons elke aspek van ons leven uit die perspektief uit begin aanskou, gaan ons baie vinniger by die punt kom waar God ons wil hee, en gaan ons gebede baie vinniger ook beantwoord word. Dink jylle ons nie so nie? As wat ons in die leerskoolkie moet bly, en moet bly, party mense is so lief vir die leerskool, hulle wil nie uit nie. Weet jy wat, as ek vir die tweede maal deur 'n situasie gaan, soortgelyke situasie gaan, eerste keer kan ek dit ook nog mis, maar as ek die tweede keer deur 'n soortgelyke situasie gaan sonder ek af, en dan vra Here, wat is besig om te gebeur hier? Wat moet ek leer hieruit? Wat is dit wat u my wys? Help my om te kan raak sien wat ek hieruit moet leer. En dan gaan kyk ek na die vrug van die gees. En dan sê ek, daar is die enetjie wat ek moet leer. En dan weet ek, right, dis so ek het moet toepas. Dink 'n bietjie as ons almal, elke kind van die Here, daai konsep begin toepas in ons lewe. Hoe anders te gaan die wêreld wees?
Hoe anders dan gaan ons verhoudings wees? Hoe anders dan gaan ons verhoudings met mense wees? Gaan ons situasies wees? Hoe anders dan gaan ons verhouding met God wees? Hoor en weer, en ek sluit af met die tekst, Matteus hoofstuk 7. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Hoor nou mooi, die boom wat veel vrug dra, word skoon gemaak, hoekom? Sodat hy meer vrug kan dra. Aan julle vrugte sal hulle ken. Watse vrug dra jy? Watse vrug dra jy? Dra jy die vrug wat by die bekering pas? Of dra jy die vrug van die vlees? Van die wereld, wat die gelouter word, of gelouter is door God nie. Aan julle vrugte sal julle ken, mense pluk toch die druiwe van dorings af, of vye van dissels nie. So dra elke boom goeie vrugte, maar een slechte boom dra slechte vrugte. Een goeie boom kan geen slechte vrugte dra nie. En een slechte boom ook die goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan hulle vrugte ken, en dra dan die vrugte, wat by die bekering pas, en ek sluit af met vers 7 in hoofstuk 15, wat sê, as jylle in my bly, my woorde in jylle, sal jylle vra net wat jylle wil hê, en jylle sal dit verkry. En kyk als in vers 16, wat hy sê, ek het jylle uitverkies en jylle aangestel om vrug te gaan dra, en dat jylle vrug kan gaan bly. Jy sê, God wil hê, ek en jy moet vrug dra, en dit bring ons eindelijk nader in ons verhouding met die Here. En weet jy wat, daar gaan soveel dinge in ons leven verander. Ek wil kyk, dink gou 'n bietjie vir jouself, daai situasie waarin jy jouself nou bevind. Vra gou 'n bietjie die Here. Here, wat wil U hê moet ek leer hieruit? Daai persoon wat my dalk seer gemaak het, met my te nagekom het, hierdie dinge waarmee ek nou worstel, hierdie omstandighede waarin ek nou sit. Here, wat wil U my eintlik leer uit hierdie omstandighede uit? En leer vinnig raai les en ek beloof jou, dan gaan die antwoord en God se gebed en God se krag vinniger vir jou deurbreek. Amen. Kom ons sluit af. Vader, ek sê vir die baie baie dankie vir hierdie woord wat U vandag met ons gedeel het, Vader. Here, sal U dit op ons harte seën. Here, sal U dit vir ons lewend maak en rema maak in ons harte. En Here, sal ons dit begin toepas, Here. U sê die woord wat noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. Here, sal ons begin om dit toe te pas. Sal ons gesindheid verander hieroor. En Here, dat wanneer ons in situasies beleef in ons lewe, Here, dat ons eerstens aan U sal vra, Here, wat is dit wat U my wil leer hieruit? En Here, dat ons dan daarvolgens 'n besluit sal neem ook hoe ons dit sal hanteer. En Vader, daarom wil ek ook bid vir die Heilige Gees om ons te lei, dat ons die regte besluite sal maak, dat ons die regte keuse sal maak, en dat ons die situasies op die regte maniere sal hanteer, sodat ons ook vir U veel vrug kan dra, en dat wanneer mense na ons sal kyk, kan sien, Here, ons dra die vrugte wat by die bekering pas. Here, mag U vandag verheerlik word, hierdeur, in Jesus naam, en seën dit in ons harte vandag, in Jesus naam. Amen. Amen. Prys die Here. Ek hoop dit vir iemand iets beteken. Ek hoop regtig dit het iets vir iemand vandag oopgemaak. Om iets van jou omstandighede te verstaan, om iets van 'n situasie te raak te verstaan, dat jy dalk vandag jou antwoord gekry het. Prys die naam van die Here. Prys die naam van die Here. Amen.